Ek is Neil van Heerden, ek is streekskoördineerder van die Vryheidsfront Plus van die Eden distrik. Ek het sopas 'n klagte gelê van diefstal. Ek het gister verskeie plakate opgesit in Mosselbaai, so 90 plakate. Ek het onder andere die plakate ingesit in Maasstraat ook onder by die punt. Ek het gisteraand 'n boodskap ontvang dat iemand is besig met plakate af te haal. Ek het vanoggend weer 'n boodskap ontvang dat die plakate is hier by die afgehaal en is agter die verkeershof. Ek het na die verkeershof gegaan waar ek die persoon aangetref vir die plakate afhaal het. Die persoon het beweer dat hy dit afgehaal in opdrag van die Mosselbaai munisipaliteit. In totaal is daar 13 plakate verwyder. Dit is in die aard van die saak as dit 'n oortreding van die kieswet om plakate te verwyder en dit is dan ook oor 'n diefstalklagte want dit hulle is wederregtelik en opsetlik verwyder sonder die toestemming van die Vryheidsfront of van enige ander gemagtigde persoon. Ek het dus nou 'n klagte gelê teen Dr. Gratz, die munisipale bestuurder van Mosselbaai in die verband, as ook dan die amptenare wat betrokke daarby sou wees.